Hallo ouens, ek hoop dit gaan goed met julle. Okay, so vandag gaan ons 'n bietjie kyk na waarna jy waarskynlik uitsien om eendag jou eie geld te verdien. Your first salary check. Just think about it. Your own money. Okay. Nou vir 'n besigheid om sy salarisse of dan nou lone te betaal, moet hy 'n salarisjoernaal en 'n loonjoernaal opstel. So jy weet al reeds van 'n klomp joernale wat ons al in die verlede gedoen het, soos 'n debiteure joernaal, 'n krediteure joernaal ensovoorts. Hierdie is nou 'n salarisjoernaal en 'n loonjoernaal. Nou die voorbeeld waarna ons gaan kyk is aktiwiteit 14.5 en dit is 'n lonejoernaal, 'n wages salary. Nou ja, as jy in 'n loon volgens 'n loon betaal word, dan verdien jy elke week geld. En daarom moet jy ook die lonejoernaal vir elke week opstel. Nou die week wat ons gaan werk mee eindig op 20 Januarie. Jy sal sien daarbo staan Wages Journal of Protea Traders for the week ended 20th of January 2016. Okay, so die oefening baie belangrik is 14.5 en jy moet jou handboek oopmaak daar op bladsy 261. Dis waar jy hierdie oefening sal kry. Nou gaan jy jou eerste loonjoernaal doen. Ek het ook hierdie antwoordblad aangeheg, so jy gaan dit op die antwoordblad doen. Okay, nou daar's 3 werkers by hierdie besigheid, G. Smith, M. Tini en H. Gibbs, waarskynlik Herschel Gibbs. Okay, so neem in ag dat dit vir 'n week is en die week eindig op 20 Januarie. Okay, so now these workers are earning an hourly wage. Okay, but it's only paid to them once a week. Okay, so I just want to read to you what the exercise say about these workers. So please make sure you've got your textbook open on page 261. Loonwerkers G. Smith, M. Tini en H. Gibbs is in diens van Protea handelaars. Hulle werk 8 uur per dag, 5 dae per week, normale werksure. Okay, so that is important. 5 days a week and every day they are working 8 hours normal time, as we call it. So 8 hours times 5 gives you 40 hours. So normal time, maximum amount of hours that you will be able to work normal time per week would be 40 hours. Anything above 40 hours will be seen as overtime. Okay, nou kom ons kyk, as voorbeeld gaan ek net na Gibson kyk en dan gaan jy die res self moet doen. So ek het nou sommer 'n ekstra kolommetjie hierso ingesit vir berekeninge van Gibbs. Jy gaan nie jou berekeninge wys nie, jy gaan net die bedrae daar by Gibbs op die ouend inskryf. Okay, so kom ons kyk gou vir hierdie spesifieke week. Dan voor ons begin sê hulle ook vir jou die volgende, hulle werk 8 uur per dag, 5 dae per week, normale werksure teen tariewe van onderskeidelik 24, 30 en 20 rand per uur. So dit sê vir jou Gibbs, of kom ons begin by Smith, is in daai volgorde vir jou gegee. So sy tarief wat hy verdien is 24 rand per uur. En Tini verdien 30 rand per uur vir gewone tyd. En Gibbs, hy verdien 20 rand per uur vir gewone tyd. So ons gaan dit daar inskryf. Okay, maar wat dan nou van oortyd? As hulle nou meer as 40 uur per week werk, dan word dit gesien as overtime, né? Die lekker ding van overtime, jy word meer per uur betaal. Hulle sê, hulle verdien dan, as hulle oortyd werk, overtime verdien hulle 1,5 keer hulle normale uurvergoeding. So as ek wil Gibbs se oortyd tarief wil uitwerk, dan sê ek normaalweg kry 20 rand, nou kry 1,5 keer dit, so dan gaan hy betaal word 30 rand per uur. That's the overtime. Okay, now we're ready to start. Okay, now let's see how many hours Gibbs work. Die 3 werknemers het hulle gedien die week geëindig 20 Januarie, die volgende ure gewerk. En Gibbs het 50 uur in totaal gewerk.
Okay, nou moet ek versigtig wees. Ek kan nie 50 uur by normale tyd skryf nie. Wat is die maksimum getal normale ure? 40. So ek kan maksimum 40 uur gewone tyd werk. So hoeveel uur het hy dan oortyd gewerk? As hy 50 uur gewerk het, 40 van die 50 was sy normal time. That means 10 hours overtime. Okay, so you're going to do that for each of those 3 workers. Maximum amount of 40 hours, normal time, anything above 40 time will mean overtime. Okay, so nou gaan ons gou kyk, wat sal meneer Gibbs dan nou gekry het vir sy normale tyd? Dis die 40 maal die 20. Ek het sommer daar vir jou gewys. Dit is R800 vir gewone tyd. Wat van sy oortyd? 10 maal 30. So hy kry R300. Okay. Nou sê jy sien, hierso staan bruto loon. Nou bruto loon beteken sy gewone tyd en sy oortyd bymekaar getel en hierdie man verdien in totaal R1100 vir die week. Okay, so this is for the week and it's called your gross wage. Now guys, unfortunately, this money isn't the money that you will get in your pocket. Why not? Because there's a lot of deductions that's going to be made. Stuff that they're going to deduct from your gross wage. Okay, so kom ons kyk na watter aftrekkings gaan hulle ongelukkig moet aftrek. Nou die een wat jy nie kan verhuisbring nie, hierdie ene, LBS, pay as you earn. Okay, LBS staan vir lopende betaalstelsel. Nou dit is belasting. Okay, so jou werkgewer gaan dan 'n deel van jou bedrag, so 'n deel van Gibbs se R1100 gaan afgetrek word en dit gaan dan moet oorbetaal word aan wie se ouens wat die belasting doen, Suid-Afrikaanse Inkomste Diens, maar ons noem hulle sommer SARS. Die manier, die stelsel wat ons gebruik is die lopende betaalstelsel. Okay. So kom ons kyk, hoeveel moet ons dan? Hulle aftrekkings is soos volg. LBS pay as you earn 20% of your gross wage. Okay? So ek gaan sê, wat is 20% van Gibbs se 1100? So R220 van sy 1100 gaan ongelukkig na SARS toe moet gaan. Die werkgewer trek dit af en dan gaan die werkgewer dit namens jou oorbetaal aan SARS. Okay, dan sê hulle pensioenfonds is 5% van normale tyd. Okay, nou wat is jou pensioenfonds? Jou pensioenfonds is elke maand word daar 'n bedragie van jou afgetrek. Dit word weggesit in 'n spesiale fonds en die dag as jy aftree, dan begin jy geld uit daai pensioenfonds uit te kry sodat jy daarom geldjie het vir jou ou dag. Okay, dis maar basies wat jou pensioenfonds is. Nou hulle sê 5% van normale tyd. Nou as die normale tyd is, het hy R800 verdien. So ek gaan nou net 5% daarvan uitwerk. So R40 elke maand of elke week, né? Onthou is lone soos elke week word dit afgetrek en daai R220 is ook elke week gaan daar R220 afgetrek word vir jou belasting wat jy gaan moet betaal. Dan jou werkloosheidsversekeringsfonds bydra is R6 elk per week. Dis nie baie nie. Okay, so wat is jou werkloosheidsversekeringsfonds? Jy sal sien die afkorting is WVF, né? In English it is UIF, Unemployment Insurance Fund. Okay, nou dit was nou baie in die nuus, né, met hierdie corona storie. Baie ouens wat nie nou kan werk nie kan eis by UIF, né, by hulle werkloosheidsversekeringsfonds. So elke maand 'n bedragie geld word weggesit en dan as jy jou werk verloor of jy kan nie werk nie, dan kan jy eis dat jy dan bietjie geld het totdat jy weer 'n werk kan kry. Dit is jou werkloosheidsversekeringsfonds en is R6 wat afgetrek word van die werker elke week. En dan mediese fonds, ek dink almal weet wat 'n mediese fonds is. Elke week R14, dis nie baie nie. In realiteit is mediese fonds nogals duur deesdae, maar in hierdie voorbeeld is dit nie so erg. Okay. Nou tel ek gou al my aftrekkings bymekaar om my totaal te kry. So Gibbs se totale aftrekkings is R280. Okay.
So ouens, die werker se bruto loon, Diep se bruto loon was R1100. The total deductions from this wage will be R280. So that means the money left over is the amount that we owe this worker, and it's going to be paid out R820. Okay, so ek gaan R820 vir hierdie spesifieke werker moet betaal, alhoewel hy 1100 verdien. Waar die ander geld weggegaan? Dis vir die verskillende aftrekkings. As jy daarbo kyk, belasting, lopende betaalstelsel, pensioenfonds, mediese fonds, werkloosheidsversekeringsfonds, dis alles wat afgetrek word. So op die ou end in sy sak gaan hy net R820 vir die week kry. Okay, maar nou sê hier's 'n perskolommetjie, werkgewers bydra aan employers contribution. What does that mean? Okay, dit is nou soos hulle sê jou byvoordele wat jou werkgewer namens jou doen. Okay, so hierdie geldjies is wat die werkgewer sê, ek sal jou help en ook 'n bydrae maak. In hierdie geval tot 2 goed. Nommer 1 tot die pensioenfonds. Nou as jy gaan lees, sê hulle, soos die wet bepaal, dra die werkgewer rand vir rand basis tot die werknemer se werkloosheidsversekeringsfonds by. Daarbenewens dra protea handelaars, dis die werkgewer, R2 tot die pensioenfonds vir elke R1 wat die werknemer bydra. Okay, so there's 2 things that the employer contributes on your behalf. Number 1, your pension fund. You know that of your pocket comes R40. Now your employer says, I will double it. So 40 times 2. I will make a contribution of another R80. So each month, R40 comes out of your pocket and your employer gives R80. So in total, well, this isn't a month, this is a week. For this week, 40 plus 80, R120 is being put away for your pension one day. Okay. Of that 120, you are paying out of your own pocket R40, and then your employer helps you by giving another R80. Okay. Dan die ander ding wat die werkgewer doen, hy gaan ook 'n werkloosheidsversekeringsfonds bydra maak. Jy het reeds gesien uit jou eie sak R6 en hulle sê rand vir rand, soos jy R6 gee, dan sê jou werkgewer ek gee ook R6. So wat gee die werkgewer in totaal? R86 namens jou. Okay? Waarvoor? Pensioenfonds en werkloosheidsversekeringsfonds. Okay, nou moet jy elkeen van die ander werkers sin self gaan invul en dan natuurlik jou totale optel. Ouens, dis 'n loonjoernaal. Elke week stel jy so een op. Right. Kom ons kyk gou na 'n salarisjoernaal. Okay? Nou die voorbeeld wat ek vir jou gaan help mee is een wat jy ook as deel van jou opdrag gaan kry. En kom ek maak hom gou oop hierso vir jou. Right, hierso is hy. Salarisjoernaal. Okay, nou 'n salarisjoernaal natuurlik word hy per maand opgestel, nê, nie per week nie. Maar hy's baie dieselfde en ons gaan 'n bietjie gou na hom kyk. Nou die voorbeeld wat ons gaan gebruik is hierdie opdrag 9.18 en dit is deel van die opdrag van jou op jou Google Classroom. Is dit een van die aktiwiteite wat jy gaan moet doen. En hierso het ek hom op die skerm. So kom ons kyk gou na hom. Okay. Jy sal sien daar's 3 werkers, Vero, Spyro en Newto. Okay. En dan wys hulle vir my al hulle aftrekkings wat van hulle salarisse afgetrek word en dan hierso wys hulle ook vir my dit is die werkgewer se bydraes wat hy maak. Okay. Nou ons gaan nie elkeen van hulle doen nie. Jy gaan by die huis al 3 die werkers se moet doen, maar ek dink ons gaan net Vero se doen. So eerste dingetjie wat ons soek is wat is sy basiese maandelikse salaris? Vero se basiese maandelikse salaris is hierdie R15,000 wat jy hierso sien. Okay? Nou moet jy gaan kyk op jou salarisjoernaal en ek gaan hom hierso gou vir jou wys weer. Okay.
Daarso is jou 3 werkers. Vero, Spyro en Nuto. Okay, nou ek gaan net vir jou help met Vero. Basiese salaris het ons nou net gesien, R15,000 wat sy basiese salaris is. As jy gaan lees dit, sê jy sien, nou hierdie ou verdien geen bonus nie. Partykeers kan daar 'n bonus wees en as jy daai twee bymekaar tel, dan is dit sy bruto salaris vir die maand. In hierdie geval, 'n Vero verdien R15,000 vir die maand. Okay. Maar nou, net soos by lone, weet ons daar gaan sekere aftrekkings wees. Sekere aftrekkings wat van hierdie ou se salaris afgetrek gaan word. So hy gaan ongelukkig nie die R15,000 in sy sak kan kry nie. Okay. En nou moet ons gou gaan kyk wat die verskillende aftrekkings is. So kom ons gaan gou weer by die oefening. Ons gaan kyk daar. Right. Eerste aftrekking, LBS R3,000. Dis die belasting. Right. Dan pensioenfonds, 7% van sy basiese salaris word afgetrek vir pensioenfonds. Mediese hulp, R900. En dan is daar personeelfonds, staff fund, R50. Okay, dit kan miskien wees, hulle betaal elke maand 'n bedragie, en dan aan die einde van die jaar gaan hulle dalk op 'n lekker jaarafsluiting, so dan hoef nie op een slag al daai geld te betaal nie. So dit kan daarvoor wees. En dan is daar werkloosheidsversekeringsfonds, 1% van sy basiese salaris, en dan 'n vakbond. Julle ken die vakbonde, elke ou wat deesdae werk behoort in een of ander vakbond. Hulle verteenwoordig jou mos as daar salarisonderhandeling is. En R20 per maand in hierdie geval gaan van Vero se salaris af. Okay, so dis die verskillende aftrekkings. Nou as ons dit wil invul, kom ons kyk of ons dit kan doen. Dis nie moeilik nie. Right. LBS het ons gesê, daar gaan af R3,000. Pensioenfonds, by die berekeninge wys ek vir jou, hulle het gesê 7% van sy basiese salaris, hulle het nie gesê 7% van sy bruto salaris nie, nee. Nou kyk, in Vero se geval is sy bruto salaris, die 15.000 en die basiese salaris dieselfde, want daar was nie 'n bonus nie. Maar daar kan van hierdie ander twee kan daar wees wat 'n bonus kry. Dan moet jy net onthou, hulle sê 7% van basiese salaris, nie die 7% van die totale salaris. In elk geval, daar is die pensioenfonds, mediese fonds, maklik, hulle het gesê R900, dis niks soos uit te werkie. Personeelfonds het hulle maklik gemaak, R50. Werkloosheidsversekeringsfonds, 1% van die 15.000 van sy basiese salaris. En dan die vakbond of die Unie, R20. So sy totale aftrekkings, as ek dit optel, is 5.170. Sien julle ouens, is baie wat van jou salaris afgetrek word, né? So jy gaan nie so baie kontant in jou hand kry nie. So as ek nou wil weet, wat is sy netto salaris, dan vat ek nou die 15.000 en ek trek die 5.170 af. En as ek dit aftrek, dan kry ek 9.830. Dit is sy netto salaris. So hoe het meneer dit gedoen? Ek het my bruto salaris, die 15.000 gevat, en ek het afgetrek totale aftrekkings van 5.170. Okay, net om vir jou te wys, hoe bereken 'n mens dit? Goed. En kom ons maak hom ook sommer mooi swart, dat hy duidelik uitstaan. Reg. Dan sê jy sien, hier's 'n kolommetjie vir check. Ons gaan ook hom betaal met 'n spesifieke checknommer. Nou deesdae word die ouens nie meer met checks betaal nie. Dis gewoonlik sommer met EFT, né, outomaties in sy rekening inbetaal. Maar daar sal jy die checknommer ingeskryf het. Reg. Maar wat van werkgewers bydraes? The employer can make certain contributions on behalf of this worker as well. Okay. So let's see what the exercise tells us. Which contributions is your employer making on your behalf? Okay, let's go back to the exercise. Step up, handelaars dra die volgende by. Pensioenfonds, hulle gee 20% van jou basiese salaris. Medies, R2 vir elke R1 wat jy bygedra het. Werkloosheidsversekeringsfonds, R1.
van jou of 1% van jou basiese salaris en dan vaardigheidsontwikkelingsheffing. Okay, skills development van 1%. Ek gaan nou terugverwys daarna. Okay, so kom ons gaan skryf gou daai 4 aftrekkings in. So daar's bietjie meer aftrekkings gewoonlik by ouens wat salarisse nie aftrekkings nie, bydraes nie. As jy salaris verdien, is jou werkgewer geneig om meer jou te ondersteun met verskillende bydraes wat hy maak. Okay, kom ons kyk. Right. Pensioenfonds 20% van basiese salaris. So dis 3000. Mediese fonds dubbel wat jy gee. Jy gee 900, so hy gee 1800. Werkloosheidsversekeringsfonds 1% van die 10.000 is 150. En dan vaardigheidsontwikkelingsfonds. Okay, nou dit is geldjies wat jou werkgewer wegsit namens jou, sit hy dit weg en dan kan hy jou laterhand as hy jou vir 'n kursus of iets wil stuur, want die hele idee is ons wil ons werkers oplei, ons wil hulle verbeter, so dan moet ons hulle op kursusse en goed kan gaan stuur. But unfortunately, that's quite expensive. So now you are getting your employer to save up money so that when there's a course that he wants to send the worker for, he can claim from this fund. So there is money available to train his employees. Okay, dis die gedagte daar agter. So wat sê hulle daarso? 1% weer. En onthou hierdie geld is wat jou werkgewer namens jou bydra. Dit kom nie uit jou sak uit. So totale bydraes van jou werker is 5100. Okay, dis dit. So baie sterkte. Jy gaan hopelik hierdie geniet. Dis regtig nie moeilik nie en dis baie relevant want dit gebeur obviously elke werkgewer moet hierdie goed kan invul. So as jy dit kan doen, gaan dit jou in die werkplek baie kan help.